Baie welkom bij hierdie volgende sessie oor openbaring. Ons kyk vanoggend na hoofstuk 2 en ons begin vanoggend met hierdie 7 briewe wat aan die 7 gemeentes van Klein-Asië geskryf is. Julle sal onthou verlede week het ons of verlede keer het ons gepraat oor die visioen waarvan van die Here gesien word. Hy staan tussen die goue lamp as die hare op sy kop is wit soos wol en so meer. Nou word hierdie visioen van Jesus word opgedeel tussen die 7 gemeentes en by elk van die 7 gemeentes word daar 'n ander prentjie geskets van Jesus. Daar's 'n paar gemeenedeelers wat in elkeen van hierdie 7 die 7 briewe aan hierdie 7 gemeentes voorkom. Heel eerste word daar byvoorbeeld in Efese geskryf, skryf aan die leraar van die gemeente in Efese. Elke brief aan elke gemeente begin so. En dan staan daar so sê hy wat die 7 sterre in sy regterhand vashou en wat tussen die goue lampe beweeg. Elke gemeente het 'n ander prentjie van Jesus wat uit Openbaring 1 uitkom. So Jesus spreek elke gemeente aan. Hy's in elke van hierdie briewe is hy wat aan die woord is. En daar's 'n interessante struktuur wat ook verder gevolg word. Vir elke gemeente sê hy, hierdie tel in julle guns. Hierdie is die dinge wat julle goed doen. Hierdie is die dinge waaraan julle vashou. Dis goed. Dit is mooi so. Maar en dan sê hy tweede gedeelte sê hy, hierdie is die dinge wat ek teen julle het. Hier is die dinge wat julle voorheen pas op. Hy sê dit vir 4 van die 7 gemeentes. Nou, daar is 'n traditie wat wil beweer dat keizer Domitianus op die groot Domitiaanse spele wat elke jaar gehou is, voor die spele begin het, op hierdie manier gepraat het met sy senators. En hulle by mekaar geroep het en gesê het, hierdie dinge hou ek van julle. Hierdie dinge tel in julle guns, maar hierdie dinge het ek teen julle. En as julle nie pas op nie, dan gaan ek julle jylle lampstaander van jylle al wegvat. Of het regtig so is, weet ons nie. Daar is tradities wat het wel beweer, hoe dit ook al sê, hier is die manier wat Christus nou met sy gemeentes praat en vir hulle hierdie goeder sê. En daar is ook een oproep by meeste van die gemeentes om hulle self te bekeer, om te sê, okay, ons sien af van die slechte dinge wat ons bezig is om te doen en ons gaan vorentoe saam met God en saam met Christus. En belangrik, in al die gemeentes, al die briewe aan die gemeentes, is volharding weer eens een belangrike ding. So Jesus praat hier met die 7 gemeentes wat baie swaar kry. Nou die getal 7 natuurlijk is tekenend van, dit is Godse getal, dit is sy universele kerk, dit word aan 7 historiese gemeentes gerig, maar dit word ook gerig daarom aan die volmaakte kerk, die kerk van God en die kerk van Christus in die algemeen. En daarom begin hy deur te sê, wie wat, ek rig hierdie briewe aan julle, ek rig hierdie woorde aan julle, julle mag swaar kry, maar ek is nie omkant gevang deur die swaar kry nie, sê Jesus eintlik as het ware vir die kerk en vir sy gemeente. Die kerk gaan aan, my werk gaan aan, Domitianus mag doen wat hy wil, hy mag allerhande goeders met julle aanvang, hy mag julle bloed laat vloei, merke op julle hande en voorkoppe druk, hy mag julle koop of ekonomiese krag beperk, maar maak nie saak wat gebeur nie, die kerk van Jesus Christus gaan aan. Daarom bekeer julle self, daarom volhard, daarom moenie omkant gevang word deur hierdie swaar kry nie, moenie omkant gevang word deur hierdie geweldige korrupsie nie, moenie omkant gevang word deur wat in die wêreld gebeur nie. Christus is steeds op die troon van die heelal, gaan daarom voort. Daarom bekeer jouself daagliks, keer op keer en gaan voort. Nou daarom begin hy met die gemeente in Efese. Daar word gesê dat in die gemeente van Efese het Domitianus sy persoonlike aanbidding, het hy sy hoofkwartier gemaak. In Efese was daar die groot Domitiaanse tempel wat gebou is met die groot standbeeld van Domitianus wat een boekrol in sy regterhand vastgehou het. Ons gaan net nou so 'n bietjie meer daaroor gesels. Maar Domitianus het daarom op Efese gefokus as sy hoofkwartier vir sy persoonlike aanbidding as godkamptig deur die res van Klein-Asië. En daarom begin die Here hierso met die gemeente van Efese en hy sê vir hulle, ek weet alles wat julle doen. Ek ken julle onvermoeide arbeid en ek ken julle volharding. Hy sê so, julle hou aan. Julle gaan goed aan. Julle het ondersoek ingestel na die mense wat voorgee dat hulle apostels is, die dwaalleraars, en dit nie is nie, en gevind dat hulle leenaars is. Julle volhard ook, sê hy, dit is goed so. Julle het baie van my naam verdier en julle het nie moe geword nie. Hy sê, maar ek het dit teen julle. Julle het my nie meer so lief soos aan die begin nie. Julle het hulle eerste liefde verloor.
En daarom sê hy vir hulle, daarom bekeer julle en doen weer wat julle aanvankelijk gedoen het. Doen weer wat julle in die begin gedoen het. Die zwaar kry en die leiding wat julle gaan, moet nooit een verskoning word van laksheid nie. Dit moet nooit een verskoning word daarvoor dat julle my nie meer so lief het, soos aan die begin nie. So hou aan hiermee. En dan sê hy, aan elkeen wat die oorwinning behaal, sal ek te eten geef van die boom van lewe wat in die paradijs van God is. Nou dit wys natuurlijk terug naar die Oud Testament toe, terloops, ons kan die Openbaring verstaan sonder die Oud Testament nie. Al die beelde wat ons in die boek Openbaring kry, kom bijna uit die Oud Testament, uit bijna al die beelde. En so het ons hier die beeld van die boom van lewe, wat in die paradijs aanvankelijk verbode was, vir die eerste twee bewoners van die paradijs, maar in die Nieuwe Jerusalem, in Openbaring 22 vers 2, dan sien ons hoe al die nasies en al die mense wat hulle self in Godse teenwoordigheid bevind, op die nieuwe hemel en nieuwe aarde, dan van hierdie boom kan eet. En dis aan die Here se waarskuwing teen Efese. En dan praat hy met Smyrna, dan sê hy weer eens vir hulle, geskrywe aan die leraar in Smyrna, so sê die eerste en die laaste wat dood was en weer levend geworden, die verwijs Jesus na homself as die opgestane Here, en hy sê, ek ken julle verdrukking, en hy gaan al die positieve goedertjies, wat hulle goed doen, en vir hierdie gemeente gee hy nie een waarskuwing nie, hulle is onder kwaai verdrukking, en hulle is een getrouwe gemeente, en hy sluit af deur vir hulle te sê, elkeen wat hoor moet luister wat die Gees vir die gemeente sê, die oorwinning wat behaal, die wat die oorwinning behaal, excuse, sal beslis nie die tweede dood getref word nie. Dan Openbaring verwys die eerste dood na een mens se fysische afsterwe en tweede dood verwys na die oordeel van God. Dis die tweede dood en hy sê mense wat getrou is aan hom sal nie deel hê aan die tweede dood nie. Hulle sal dus God se oordeel vryspring. Die gemeente aan Pergamum, die derde gemeente, staan daar, so sê hy, wat die skerp swaard met twee snykante het. Kan julle hoor, is als beelde van Jesus wat uit Openbaring 1 uitkom. En dan sê hy, ek ken die plek waar jylle bly, daar waar die troon van Satan is. Hy sê, daar waar jylle bly, daar is die ergste. Dit lyk of die duivel daar los is. Hy is in beheer. So lyk het vir een mens. En hy sê, jylle bly in my naam getrou, selfs terwyl baie mense doodgemaak is, het jylle getrou geblei. Selfs Antipas is doodgemaak. Hierdie is nie Herodes Antipas, soos in Matteus, Markus en Lukas nie. Hierdie was een kerkleier gewees. Maar hy sê, maar ek het een paar dinge teen jylle. Julle het daar mense wat die leer van Biniam aanhang, en hy sê, daarom moet julle oppas in die dwaling. Julle moet opstaan in die mense wat dwaal leer onder julle verkondig. Daarom bekeer julle nou, anders kom ek gauw na julle toe, en sal ek daar die mense bestry met die swaard self. So hy sê, elkeen wat die oorwinning behaal het, sê hy vir Pergamum, sal ek van die verborge manna gee, en daarby sal ek dit vir my wit steentjie gee, met een nieuwe naam daarop gegrafeer, wat niemand anders kan lees nie. Einde van vers 17 is waar ek nou is. En natuurlijk is Israel, as hy praat van die verborge manna was Israelse genade kos, in tye wat hulle in die woestijn was, en wat hulle bitter swaar gekry het. So hy sê, aan elkeen wat getrou bly, sal ek weer soos die ou Israel behandel, ek sal vir julle voorsien in julle tyd van nood, ek sal die nieuwe manna vir julle gee, en ek sal vir my wit steentjie gee. Hierdie kan nou 'n paar dinge verwys. Die meest waarschijnlijke betekenis vir die wit klippie of die wit steentjie het, is dat rechters dit baie keer gebruik het, wanneer hulle oordeel geval het, en iemand onskuldig bevind word, het hulle wit steentjie of wit klipje as 'n simbool in 'n kruik ingegooi. So die Here sê, ek gaan julle onskuldig verklaar. Vir die van julle wat getrou is en wat volhard tot die einde toe, gaan ek getrou verklaar. En dan sê boodskap aan die gemeente van Thyatira, so sê die Seun van God, wie sy oë soos vuur vlam en wie sy voete soos geel koper is. Die hierdie is Christus wat alles raak sien en wat stabiel is met sy voete, wat soos geel koper is. Hy sê, ek ken alles wat julle doen, ek ken julle liefde en julle geloof, julle diensvaardigheid, en ek ken julle volharding, en ek weet dat julle nou nog meer doen as ooit tevore. Maar ek het dit teen julle, dat julle die vrou Isebel laat
laat begaan. Hier is gewoonlik een wellustige vrou wat in die tyd van Elia in die Ou Testament na vore gekom het, wat dwaling verkondig het en wat die godsdienst, die godsdienstiges van Israel mislei het om die Baal godsdienste te dien en die vreemde godsdienste te verdien. En daarmee saam het goed soos overspel en onsedelikheid gepaard gegaan. En die Here sê, jullie moet dit niet doen nie. Hy sê, ek lê op jullie geen ander verplichting nie. Hou net vast aan wat jullie het, totdat ek kom. Hou vast aan wat jullie het, jullie is met die regte goed bezig. En dan sê hy, en elkeen wat die oorwinning behaal, en tot die einde toe volhard, om te doen wat ek wil hê, sal ek die mag en gesag oor die nasies gee. Dit kom natuurlijk uit Daniel 7, die goddelike figuur, soos ons vroeger gesê het, wat met die ijzeren scepter kom regeer, en wat die nasies kom regeer. Israël, die nieuwe Israël, die kerk van die Here, gaan uiteindelijk saam met hom regeer oor al die nasies, oor mense soos Domitianus, oor mense soos Nero, oor die heidene nasies wat nou droog maak. En ons gaan saam met hom regeer. Daarom sê hy, moet ons vasthou aan wat hy vir ons sê. Ek wil vir jou vra, het jy al partykeer keer jou swaarkry en jou leiding gebruik tot entitlement? Het jy dit al gebruik om te sê, om een verskoning te bied vir jou laksheid? Die Here sê, dis geen verskoning nie. Want al kry jy swaar, jy dien steeds die levende Here wat voor jou al die swaar kry beleef het aan die kruis, en wat daar deurgedruk het tot aan die ander kant, en wat vandag die oorwinnende Here is, ons volg hom, en daarom kan ons volhard tot die einde toe.